wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Ou Jakkals leer maar net nie sy les nie. Dit maak nie saak hoeveel keer koning Louis Leeu met hom praat of met hom raas nie, 'n jakkals bly maar 'n jakkals. Jakkals se groot lus vir skaapvleis het hom amper in groot moeilikheid laat beland in boer se skaapkraal. Jakkals het gedink hy gaan 'n lekker skaap vang. Toe is dit al die tyd ou Wagter wat tussen die skape gelê het. Ou Jakkals het selfs 'n paar wit sokkies aangetrek en 'n wit kappie opgesit wat hy van mevrou Boer se wasgoeddraad afgegaps het. En by die skaapkraal het hy ook in die kraalmis gerol, sodat sy hele lyf soos 'n skaap kon ruik. Maar al Jakkals se trucs het net mooi niks gehelp nie, want ou Wagter het hom uitoorlê en Jakkals moes met kappie en sokkies aan baie vinnig weghardloop van die plaas af. Anders het Boer hom met sy lang geweer bygekom. Maar net toe Jakkals dink hy is weer veilig in die groot bos, wou Tian Tier hom beet kry, want Jakkals het dan gelyk en geruik soos 'n skaap. En ons weet almal, tiere is baie lief vir skaapvleis. Moenie my opeet nie asseblief, Tian Tier. Kyk, dis ek, Jakkals. Ek is nie 'n skaap nie, pleit Jakkals benoud. Nou kan jy dit glo. Selfs die skape raak nou al slim. Jy jok vir my, ou skapie. Jy dink ek is dom, né? Nee wat, vandag wys ek jou wat gebeur met 'n skaap wat kluitjies bak, sê Tian Tier en loop reg rondom Jakkals. Sy mond water sommer so. Jakkals is altyd vol planne, maar nou voel dit vir hom hy kan aan niks dink nie. Hierdie dier is nie van plan om my uit te los nie. Ek gaan nie moet wegkom en gou ook, dink Jakkals benoud. Toe dink hy aan 'n plan. Tian, sê my nou eerlik, eet jy altyd vuil diere? Diere wat soos kraalmis ruik en wat vuil menssokkies en 'n menskappie dra. Ag nee wat man, jy's mos 'n trotse dier. Jy's skoon en netjies. Waarom sal jy jou nou ophou met 'n vuil bord kos? As jy my vandag opeet, sal jy siek word, baie siek. So siek dat jy nie meer kan sien of hoor of proe of ruik of iets kan voel nie. Maar as dit is hoe jy verder wil lewe, dan moet jy nou maar jou besluit neem en my maar opeet. Maar moenie sê ek het jou nie gewaarsku nie, sê Jakkals en gaan sit so ewe op 'n muurshoop. O wêreld, ja, jy's reg. Ek kan nie my reuk, my gehoor, my sig, my smaak en my gevoel verloor nie. Dan sal ek net mooi niks kan doen nie, sê Tian met 'n groot frons op sy voorkop. Toe maar 'n streepkat. Jy hoef nie so kop onderste bo te staan nie. Jy weet mos daar's altyd 'n uitweg. As jy nou mooi hier vir my wag, gaan ek gou rivier toe en was al hierdie vuil goed af. Dan kom ek terug, netjies en silwerskoon, en dan kan jy ten minste 'n lekker stukkie skoon skaapvleis geniet, sonder om siek te word. Hoe klink dit vir jou? Ah, nou wil jy my nog uitoorlê ook, né? Nee, jong, jy wil net weghardloop. Ek ken daardie streek. Maar ek sê jou wat, ek stap saam met jou rivier toe, en dan was jy jou mooi skoon, en sodra jy skoon is, sal ek jou opeet. Dan hoef ons nie nog terug te stap hierna toe nie, sê Tian Tier tevrede. Jakkals is nou sommer vies. Sy plan het nie gewerk nie. Nou maar goed, as dit is wat jy wil hê, dan is dit reg so. Kom ons stap. Dis daarom nie so ver rivier toe nie. Jakkals stap al met die voetpaadjie langs rivier toe, met Tian Tier hier kort op sy hakke. Hoe nader hulle aan die rivier kom, hoe meer benoud raak Jakkals. Hy weet nou glad nie hoe hy uit hierdie penarie gaan kom nie. Hulle loop nog so, toe die bosse langs die voetpad skielik roer, en daar spring ou Wolf uit een van die bosse. Wat? Hoe gelukkig kan ek nou wees, 'n lekker vet skaap hier in die groot bos, sê Wolf en kom sommer nader gedraf om die skaap te vang. Maar ou Wolf het glad nie vir Tian Tier agter Jakkals gesien nie. En toe Tian Tier sien Wolf wil sy skaap vang, gee hy net een groot sprong in Wolf se rigting. Soek jou eie skaap, brul Tian Tier kwaai. As jy aan hierdie skaap vat, is ek en jy vandag aan mekaar, hoor jy my? Sê Tian gevaarlik. Ek sien nie jou naam op die skaap geskryf staan nie, ou Tian. Kyk, die skaap lewe nog, so jy het hom nie gevang nie. En as ek reg onthou, kan enige een 'n lewendige skaap vang as hy sonder sy eienaar in die groot bos rondloop. Tian wil nog met Wolf stry, maar hy besef wat Wolf sê is boswet. Dan moet ons maar veg oor die skaap, sê Tian Tier en wys sy lang tande. Wolf laat nie op hom wag nie en wys ook sy tande. Die twee is maar lugtig vir mekaar, want elkeen weet die ander een kan baie seer byt en hard veg. Ag, julle maak my so mug. Ek wens al Boer en Wagter was hier. Hulle het gesê hulle kom soek na my, sê Jakkals met 'n nuwe plan. Toe Jakkals sê Boer en Wagter, gaan staan Tier en Wolf doodstil en begin rondkyk. Hulle is baie bang vir Boer en Wagter. Maar as julle nou mooi na my luister en vir my 'n kans gee om my te gaan was in die rivier, kan julle albei 'n lekker groot stuk van my kry. Dink net, skoon vars skaapvleis. Gaan dit nie beter smaak as hierdie stink ou skaap nie? Ja, dis waar, sê Wolf. Klink na 'n goeie plan, ja, sê Tian Tier. Nou toe skapie, dan moet ons nou gou maak. Draf jy nou voor ons uit rivier toe en sodra jy jou klaar gewas het, sal ons besluit wie eet watter deel, sê Wolf ewe slim. Nie eers ou Wolf kom agter dat dit glad nie 'n skaap is nie, maar ou Jakkals. Toe hulle by die rivier kom, sê Jakkals: "Nou toe, sit julle twee nou mooi hier op die wal sodat ek my kan was. Ek gaan nou hier in die water instap en was en gee my nou asseblief net 'n kans om my oordentlik te was. Dis in elk geval onmanierlik om vir iemand te hinder of na iemand te staan en kyk wat was." En daarmee stap Jakkals in die rivier in en begin hom was. Na 'n rukkie neem Jakkals sy kans en sak af tot onder die water. Waar is hy nou? Vra Wolf. Hy was, jou domkop. Het jy dan nie gehoor wat hy sê nie? Sê Tian Tier. Na 'n lang ruk vra Tian Tier: Maar hoekom bly hy dan nou so lank onder die water? Ek weet nie. Hy moet seker baie vuil wees om so lank onder die water te was, sê Wolf. Hulle wag en wag, maar van die skaap is daar geen teken nie. Jakkals het hulle weer uitoorlê. Toe hy onder die water is, het hy haastig onder die water geswem tot by 'n groot bissiepol aan die oewer van die rivier. Teen daardie tyd was al die kraalmis al van Jakkals se lyf af en hy het sommer die paar wit sokkies en die kappie onder 'n groot klip ingedruk waar niemand dit sal kry nie. Hy staan 'n rukkie in die son sodat hy kan droog word. Toe hy goed droog is, draf hy tot in die voetpaadjie en stap so ewe rustig tot daar waar Tian Tier en ou Wolf langs die rivier staan en wag op hulle skoon gewaste skaap. En as julle kerels nou so na die rivier staan en staar, vra Jakkals ewe niks vermoedend. Ja jong, sê ou Wolf bek af. Ons het 'n skaap gevang, maar die skaap was so vuil dat ons nie kon waag om hom op te eet nie. Toe kom was hy hom gou hier in die rivier om skoon te kom. En nou het hy seker verdrink, sê ou Tian Tier met 'n suur gesig. Ag, foei tog. Ek is seker julle sal iets anders kry om te eet. Ek weet net een ding, ou Krokkie gaan seker lekker smil aan die skaap, sê Jakkals. Ag, maar wag, ek moet aanstaltes maak. Ek het vir Vroulief beloof om iets te eet huis toe te neem. Ek wens julle die aangenaamste dag toe, sê Jakkals met 'n groot glimlag en daar draf hy verder in die voetpad af. Wat van ou Tian Tier en Wolf geword het, weet niemand nie. Dalk staan hulle nog steeds langs die rivier en wag vir hulle skoon gewaste skapie. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.